My gebed vir elkeen vandag is, Vader, ek bid vir my Boeta en Sissa, mag hierdie Vrydag wat vir hulle voorlê, liewe Here, 'n dag wees, wat hulle U kan verheerlik, want U het hulle deur nog 'n week gedra. Liewe Here, dankie vir U hand oor ons deur hierdie week. Dankie dat U ons deurgedra het, en baie, baie dankie, liewe Vader, vir al die seëninge, en vir al die krag en wysheid waarmee U ons vul. Liewe Here, mag elkeen wat by die werk is, liewe Here, gevul wees, met krag en wysheid om hulle beste te kan doen en gee. Ek bid dat hulle sukses sal behaal in hulle arbeid. Vir die wat by die huis is, Here, bid ek vir 'n geseënde dag oor elkeen. Seën hulle hande, Here, dit wat hulle hande vind om te doen. Mag dit stigtend wees, mag dit opbouend wees. Liewe Here, ek bid in Jesus naam, dat hulle vreugde en vrede sal baat by dit wat hulle doen, en dat dit voorspoedig sal wees, die uitkoms daarvan, liewe Here, dat hulle die vrugte sal pluk van dit wat hulle insit. Liewe Vader, vir die wat nou gaan slaap, of wat reeds slaap na laasnag se werk, bid ek in Jesus naam, dat hulle goeie rus sal ontvang, mag hulle goed uitrus, en ek bid, liewe Here, dat hulle verfris en versterk sal wees vir die volgende skof wat voorlê. Vader, ek bid vir my Boeta en Sissa, deur hierdie naweek, liewe Here, vir hulle wat moet werk in hierdie naweek, vir hulle wat moet werk in die aande wat voorlê. Ek bid, liewe Here, dat U hulle asseblief sal versterk. Vader, ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle gesondheid, 'n seën oor hulle toekoms. Asseblief, liewe Vader, in Jesus naam, mag hulle nog steeds die kwaliteit diens lewer, al werk hulle oor die naweek, al werk hulle in die aand. Vader, en vir my Boeta en Sissa wat kan rus in die aande, bid ek dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle goed uitrus, en ek bid dat hulle slaap soet sal wees, sodat selfs hulle drome soet sal wees. Ek bid, liewe Here, vir kalmte wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in hulle harte en gedagtes. En vir die wat hierdie naweek kan rus, Here, bid ek dat hulle sal kan ontspan van na hierdie week, dat hulle sommer net die tye sal rustig spandeer, aandag sal gee waaraan hulle nie altyd kan aandag gee nie. My gebed is ook, liewe Here, dat hulle verfris sal word, en ek bid, Vader, dat hulle sal kan herlaai van dit wat hulle so uitbid in Jesus naam. Vir Sondagse dienste, Here, bid ek dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Mag elke diens, liewe Here, gevul wees met die teenwoordigheid van Jesus. Raak elke prediker se lippe aan, liewe Here, dat die woord wat hulle bring op vrugbare grond sal val, lewens verander en harte sal omdraai in Jesus naam. Vir die worshipspanne, Here, bid ek dat die klanke wat van hulle hande en hulle monde afkom, 'n soete geur sal loslaat en die gemeente in die diens sal inlei in Jesus naam. Ek bid, liewe Here, vir elkeen wat serve in en om die kerk. Dankie vir dit wat hulle doen om seker te maak die dienste loop goed. Ek bid, liewe Here, dat daar waar hulle serve, dat U hand oor hulle sal hou. Vader, dat hulle sal weet, hulle doen dit vir U en nie net vir mens nie. Ek bid, liewe Here, dat hulle sal weet, hulle serving gaan nie ongesiens verby nie. Vader, ek vra vir kerkaktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind, liewe Here, Bybelgroepe, selgroepe, bidure. Vader, ek bid dat elke byeenkoms geseën sal wees. Vader, mag dit wat bespreek word, oopgebreek word deur die Heilige Gees. Ek bid in Jesus naam dat die teenwoordigheid elke vertrek sal vul, aanlyn of fisies. Asseblief, liewe Vader. Here, ek bid die hand van beskerming oor my Boeta en Sissa deur hierdie dag en ook deur die naweek. Ek bid om hulle asseblief veilig te hou in die aande, en ek bid vir U kosbare bloed om elke auditorium sal bedek Sondag. In Jesus Christus naam is dit my gebed, aan die alle eer, lof en heerlikheid. Ons is lief vir U, Vader, ons loof en prys U, en ons weet daar is niemand soos U nie, in Jesus naam. Amen en amen.